punt is, Wennerstroo. Ek is bereid om jou al die informatie oor die laksman te gee. Op een skinkbord. En rou op hy dat sy veilig het. En as ek die leers kreeg, dan is vals. As jy later uitvind, die leers is nie echt nie. Dan is hy daar nie meer veilig en dit weet ek. Daarom sal ek jou nie bedrieg nie. Wat probeer jy bereik, Krenau? Jy speel met die dood, jy en Hedda. Dus hoekom ons met jou praat. Omdat ons lief is vir mekaar. Dan wat jylle lief is vir mekaar, is jy bereid om jou land te verraai? As jy dit so kras wil stel. Ja. Die aflevering is gemaakt. Die tweeling het die pakkie aan Rooi gegeven. Hoor en uit. Baie dankie. Hoor en uit. So as jy raak gewonder het, Stegman, dan weet jy nou. Skoppensboer is toe al die tyd ons goeie vriend, Jack Krenau. Zeg weer die 39ste topspoed is 249 kilometer per uur. Huh? 0 tot 100, 5,1 seconde. Ga ik hier in kort? Ja. 81.000. Wacht net van mij pensioengeld. Van gaan niet terugkom aarde toe. Oké, okay, wat wil jy? Ik gedink as jy mij wil nooit vereten. Nou, ik het niet geld. Oké, okay, dan nooi ik jou. Dankie. Wanneer en waar? Sis Jones, jy weet ek krijg minder geld as jy. Weet. Maar ek het net bietjie meer probleme as jy in buitendienings lis vir die tiba. Moes gebeur het, ek kon jou nie vertrou. As jy op kantoor geblei het, jy niks gehad met die etnie, so wees dankbaar. As dit jou manier is om my gekrek te maak op jou, kan jy maar vergeet. Ek gaan nie vir meisies wat mans voer op hamburgers en chips. Ek kan jou belangstel. Jy is vermetel en arrogant, man. Het al so gesê, he? Ik heb je vrouwtje gelos. Ze heeft mij niet gelos, nee, ik heb haar gelos. Hamburgers en chips pakken aan. Hij heeft je niet genooi om je kost te kopen, nee, je genooi om je te helpen in die kleine zak. Oh, zus toch. Je hebt uit ideeën geraakt, James. Wees persoonlijk op uw wachten. Je gelooft kleine Skoppensboer. Te dom. Ach, hij is niet dom, nee. Zo hoop je niet. En zijn die Skoppensboer dus niet wie dan? Vertel jij mij. Ken jy vir Skoeman Exus te voorzitter? Ook te dom. Maar sy vrou baie juwele. Ryk man. Jy weet, ek wens of jy wil ophou om so beter weterig te wees. Jy maak my siek, man. Wederzijds. Hoe jy altyd help en al wat ek kry is sarkasme. Jy kan my nie help, my liefling. Ek seker ook te dom, nie. Yep. Maar goed, meneer Jones, jy wat alles weet, verheerlik jou in jou twyfelagtige glorie. Ek net vir jou een ding sê. Ek deel nooit weer enige inligting met jou. Proef man! Sandra! Jy, San... Wacht man! Jy weet een ding van jou. Jy is so selfstandig. Jy laat niemand jou rond orde nie, so bekwaam soos 'n man. Vlei taal gaan jou nêrens bring. Probeer jou nie vlei nie, ek sê maar net. Jy weet wat jou moeilikheid is. Jy is aanstootlik intelligent, maar daar's net een probleem. Jy kan nie erken as jy misluk het nie. Jy het die ding probeer met Hedda en Krenau en daar niks van gekom nie. Hulle albei is weg, jy is nie 'n duit nader aan Skoppensboer nie en jy is totaal gediskrediteer in die departement. Laat dit jou nie wonder nie. Dis net tydelik. Ag, tydelik se voet, jy's op die pad uit, meneer James. Furstenberg het my al lank al probeer drop. Die slag het ek. En sê jy 'n briljante skuif maak. Jy weet, die manier wat jy oor my worry, so my sweer jy het 'n crush op my. Ek het 'n crush op jou? Ja. Luister, jy het al die heel dag iets om vir my te sê, nou sê dit. Wil jy nie vir my koffie koop nie? Jy het toe net koeldrank gehad. Die bushuis toe gehaal. Ek sê maar loop. Kom. Ek het begin met die proses van eliminasie. Ek ons weet watter soort inligting lek uit. Van politieke opinies tot ministeriële opmerkings tot harde inligting soos exit se missiel spesifikasies.
As ons aanneem Skoppensboer versorg al die lekkasies, dan moet hy toegang hê tot meer as net Exit se sekuriteitskluise. Briljant, Sanda, briljant. My afleiding is dit. Skoppensboer moet iemand wees wat nie net in hoë kringe beweeg nie, maar hy moet ook toegang hê tot tegniese gegevens. Verlede maand was daar 'n lekkasie oor ons stroomkanonne. 3 weke voor dit, oor die programme van Murat se rekenaarsisteem. Ek sit dit ook in nag en nou. Ja, en oor elke keer kom ons terug na Exit. En natuurlik ipso facto kry nou. En jy dink hy's dom, hy's nie so dom nie. Hy weet ons kry inligting oor die lekkasies, hy weet die suspisie sal op hom val. Nee, hy's nie so dom nie. So, wie dink jy? Skuman is voorsitter van die nywerheidsadvieskomitee van die regering. Hy het insaag geweldige vertroulike dokumente. Hy beweeg in hoë kringe oor is almal se deure vir hom oop. En hy is voorsitter van Exit. Kry nou die meeste aandele. Mag wees. Maar op een of ander rede is Skuman voorsitter van Exit. Miskien wil hy kry nou sy aandele bekom. En as hy die suspisie op kry nou kan laat van raak hy van kry nou ontslaag. Wat indien ek hou nie van die vent nie. Typies vrou. Wat denk jy, is hy moontlikheid? Alles is moontlik, Sandra. Jy weet, jy maak my siek, James. Jy het daar reeds besluit wie Skoppensboer is. En jy het seker die bewys om het te staaf. Jy wacht net vir die een of ander ding om te gebeur voor jy toeslaan en dit maak my woedend. Want as jy die ding op die ouwe einde oplos, dan is jy nie van plan om jou glorie met iemand anders te deel nie. Nie as nie, wanneer. Ja. Hier is een oproep van meneer, klink soos 'n hooflyn. Die persoon wil nie sê wie praat nie, wil meneer die oproep neem? Ja, ja, sit hom deur. Hallo Frits, Jack Kreiner. Hallo Jack. Luister Frits, ek moet jou sien. Dit is iets wat ek nie oor die telefoon kan bespreek nie. Waar is jy? Ek is hier op 'n stasie, maar luister, dit is nie belangrik nie. Ken jy die teetuin, anders kan die vuur gaan stop. Na... Ja, ek ken die tuin. Ek sien jou daar môre oggend kaffie, in die klein kroegie. Jack, ek is môre oggend baie besig.
Asseblief, Fitz, is belangrik. Goed. Ek was al nooit van tevore in so'n situasie nie, Jack. Snaaks. Na al my jare se opleiding, na al die jare wat ek inligting versamel het, het ek nooit besef angs kan so beklemmende ding wees. Dis net duidelik. Dis wat jy dink. Dis naïef, Jack. Luister, Ed, ek het 'n plan. Maar ek sal Fritz van Elven my vertroue moet neem. Hy is LPR, hy baie kontakte op regeringsvlak. Ons moet hierdie ding by die minister kry, die regering iets kan doen. Jou minister gaan nie sy kop vir ons uitsteek nie. As hierdie ding op die lappe kom, gaan daar 'n politieke herrie wees. En ek is nie so seker dat hy dit gaan vryspring nie. Hy het ons ook nodig. Jou minister gaan nie na 'n klomp suspisies luister nie. Hulle sal wel feite hê, name. Hulle sal wel weet wie 'n Skoppensboer. Was 13 mense op ek set se geheime lys. Die 13 kry alle geheime dokumentasie. Dis ons A-lys. Ons ook 'n B en 'n C en 'n D-lys, maar hulle kry net beperkte inligting. Nou wie die lokasie is in ons A-lys, ek het al van die inligting gesien wat uitgelek het. Ek gaan na die 13 'n val stel. Ek gaan 'n dokument opstel, 'n gepubliseerde dokument. Maar in elke afskrif gaan daar een stukkie inligting verskil. En as daar weer een locatie is, dan weet ons wat een van die heren gele inlichting vir die KGB. Het jy die adresse? Nee, dis my kantoor. Maar dit is die rede waarom ek met Fritz van Elven in aanraking wil kom. Ek wil hy met die document my sekretaresse gee. Sy kan dit in ambtelik uitstuur. Die document sal aan bereik is of het van Skoemer afkom, hy is ons voorzitter. Die goed moet volgens een sekere procedure gedoen word. Maar sy het geen rede om Skoemer te verdink. Daarom sal sy dit uitstuur. Kan lang neem, Jack. Kan weke duur voor die inligting die KGB bereik. En dan? Hoe weet ons wat sal die KGB bereik? Van Wemmerstrom sal het oorsee stuur. Gaan sy kontak daar. En sy draai dit doen sal Jones optap. Sê nou Jones is Skoppensboer? Is maar die risiko vir ons. Hy is dood. Hy wil my skiet. Wag hier. Ek gaan die polisie haal.
Sê vir hulle dan nie dan. Vat die foon, man. Jones. Juffie, sê vir wie ook al bel, ek is van die lug af. Wie? Maar ja, natuurlijk, sit hem daar. Kry nou waar de duivel is jy. Luister, Jones, so onnoosel is ek nie. Ek wil net vir jou sê, ons gaan binnen een week weet wie Skoppensboer is. Die laaste een langs die treinspoor, hy is dood. Wat? Waarvan praat jy? Ek het nie jou op jou rug gehad, nie? Gaan neem jou strein nie, Jones. Tot ziens. Kleine, wacht. Wat die duivel het jy met die Laksemanse dokumente aangevangen? Die duivel is los. Ek is blij. Kom. Druk 9-2. Sandra, druk 9-2. Gauw. Haasbroek, het jy daar oproep gekry? Alsjeblieft. Het is niet moeilijk met jou. Ja, toen maak ik het gehoor van die leers dat weggeraakt het en van je daar, van alles. Bij wie? Een verslaggever, die story leidde jullie landsveiligheid voor. Heb je hulp nodig, man? Kijk, Jack. Ik weet niet wat het duivel aangaan, maar als jij die landswetten oortreedt, dan kan ik jou niet helpen. Je hebt jouw kop verloren, waar een meisje die. Je hebt jouw nek uitgesteek voor haar. Ik is niet alleen courantredacteur. Ik is ook LPR. Ik sta in die politiek, maar ik wil voor jou recht iets zeggen. Als jij denkt, ik ga mijn partij in die verleendheid stellen terwille van jou, dan maak je een fout. Als je geweten hebt van die leers, waarom ben je dan hier naartoe gekomen? Ik was niet veronderstellend om te weten. Jack, waarmee is jij bezig? Meneer Frits, ik zal eerlijk wees met jou. Als iemand in ons land hoog op, baie hoog op, wat vir die KGB werk. En ek is achter sy bloed aan. Ek gaan hom aan die kaak stel. Die couvert bevat een inlichtingsdokument oor een nieuwe vuurmechanisme wat ons aan ontwikkel is. As 13 mense op ons lys wat elkeen een asker voet kry, een van haar die 13 gaan het vir die KGB gee. En as hy dit doen, sal ek weet wie dit is. Hoe? Ek sal weet. En hoe wil jy ek met jou helpen? Ek hierdie documenten moet by mevrou Pakendorf in my kantoor uitkom. Dit is so opgestel asof het van dokter Schoeman afkomstig is. Nou is gestrand oor see. Ek wil jy hem daar skakel. Sê vir haar, jy het vir Schoeman op die lughawe afgesien, dat hy vergeet het om het water te geef, vir jou gevraagd om te doen. Dis al. En as ek nou vir jou lieg en dinge loop skeef, jy maak my mos medeplichtig. Hoe dit duivel gaan ek het verduidelik? Niks sal skeef loop. Nee, ek hou niks hiervan nie. Niks. Jy is een goeie landsburger, Frits. As iemand wat bezig is om ons land te verraai, jy kan help om te ontbloot. Nou kom praat jy nie met landsveiligheid nie. Om het Skoppensboer dat ek daar sit. Ek wil weet hoe gaan hierdie document die verraaier uitwees. Goed. As jy sê. As een specificatie op elke van die 13 afskrifte wat verskil. As die KGB dit in die hande kry, sal ons weet wat een die verraaier is. Ek sien. Jy het nie idee wie dit kan wees nie. Nee. En landsveiligheid weet hulle miskien. Jy weet, is die document die KGB bereik. En haar nog contact. O, oh, daar sê jy reeds dubbelagent.
Hallo? Ja, ek is by die Windsor Castle. Kan jy my kom optel asseblief? Liefste Jack, ek gaan weg. Ek kan jou nie langer betrek by my probleme nie. Ek sal jou altyd lief hê, altyd onthou. Hedda. Forstenberg? Ja. Goed, goed geslaagd is. Jammer, maar as het geweet dat jylle soek na die man, so het jylle vooraf gewaarskeer. Het ek een vet opgemaak? Ja. Maar weet eraan staan. O, dat wat hy my gesê. Wat hy jou toe laat, denk om na my toe te kom? Wel, ek het lang nagedink oor sy voorstel en ek het besluit om nie betrokken te raak nie. My posisie is baie kwetsbaar as dinge skeef loop. Dis wys. Ek weet nie of die inligting daarin eg is nie. Het sal erg wees. En die rechter is bezig om sy aan te verkoop. Verraaiers val in drie kategorieën, meneer Van Haven. Die wat dink hulle land veronreg hulle, die wat het doen vir die geld, die wat emotioneel onstabiel is. Kreino is verlief, hy sal enige iets doen vir die meisie. Dus dink jy hierdie story oor Skoppensboer is slecht? Sy manier om homself te regverdig. En wat gee jy nou met die document maak? Vir die sekretaresse gee om uit te stuur. Interessantheidshouer, kyk wat. Dokter Naars gerugte deur een van my verslaggewers dat kry nou sekere dokumente waar die Laksman aan die KGB gekom het. Ja, maar dit is nie vir publikasie. Natuurlik. Ek dink jy het jou plig gedoen. Nou is 'n moontlikheid dat Kreyno weer sou probeer om jou kontak te maak, om uit te vind of hierdie dokumente oorhandig het. Probeer 'n afspraak met hom nou. Sê daar was 'n probleem wat jy nie oor die telefoon kan bespreek nie. Lok hom na 'n plek toe, wat ons weet. Ons sal die res doen. En as jy hom vang, gaan jy hom aankla. Daar's klagtes van hoogverraad teen hom. En die prokureur-generaal sal besluit oor sy vervolg. Tussen sal hy tronk toe gaan, hy en juffrou Steger. Jy ken my posisie, jy weet dat ek in die politiek is. Ek wil jy graag betrokken raak, jy wil nie laat my naam in die hof genoem word. Stel jy nie die lok val, verhoor sy in elk geval achter gesloten deure plaas in. Stel jy die lok val, ons sal die rest doen.
Hallo, dokter. Jones, niet jou werk. Ja, dankie. En jy weet, Kreyne en hy daar steker is terug in Johannesburg. Ja, hallo. Hoe jy geweet? Ek het met hom die telefoon gesels. Die foon met hom gepraat. Hy het lekker gesels. Ek het al die seksies laat weet, dokter, die polisie ook. Ek kon niks meer doen as dit nie. Dokter het gesê ek in my kantoor bly. Wat maak jou in Louse kantoor? Al, meneer Stegman het my lesenaar vir Luitenant Venter gegee en dokter het gesê ek is af in die saak af. Ja, ek weet wat ek gesê het. Dink is tyd dat ek jou een beetje vertel wat intussen gebeur het. Kom na my kantoor toe. Voorbij, Christine. Ik is weg van hem. Waar ga je nou maak? Bij die land uitkom. Gevaarlijk. Dus oeral op zoek naar jou, Kreyne. We zijn je vooral bij die grens in lichaam zoek, maar dat... Hij zal weten je van land uitvlug. Ons heeft een vlugroute. Maar ik heb je hulp nodig om een boodschap bij die KGB te krijgen. Dat is gevaarlijk. Je weet hulle hou mij op. Die KGB weet het ook. Iemand zal je contact. En wanneer hulle dit doen, sal jy weer eens veilig. Ek sal vir jou nommer gee waar hulle my kan bel. Ek wil hê jy moet dit memoriseer. Ek gee hulle die nommer en 'n tyd, dis al. Menskind, Hedda. Hoe kom het jou ooit in die gemors begee? Senior München. Alles goed afgelopen? Ja, alles volgens plan.